ek is deel van die liggaam van Jesus. Ek is deel van die liggaam van Jesus. Nou, dit is 'n ander aspek van my identiteit wat ek moet verstaan. Paulus sê in 1 Korintiërs 12 vers 27, julle is die liggaam van Christus en afsonderlik is elkeen lid daarvan. Weer eens, dis nie 'n ek ding nie, maar dis 'n ons ding. So ek is deel van 'n gesin wat impliseer, daar's mense wat verder in die geloof is, daar's mense wat al jare die pad stap. En dis nogal vir my jammer om te sien hoe baie ouens wat regtig al lank pad met die Here stap, baie keer hulle self isoleer en nie meer die jonges se hand wil vat en sê, kom ek vat jou hand en ek lei jou en ek bid saam met jou. En dis wat ons nodig het in die kerk. Maar dis die gesin gedagte, nou soos by die liggaam, dit het 'n ander facet. So, ek is nou 'n kind van God, ek is deel van die gesin, en ek is deel van Jesus se liggaam. Dit beteken, jy het sekere talente wat ek nie het nie. En, jy het sekere gawes wat ek nie het nie. Sien, ons het groot geword dat die dominee moet alles doen, nê? En as die dominee dit nie gedoen het nie, het dit nie gebeur nie. En dit het ons opgestel om te dink, wel die dominee het seker al die gawes en talente, en ons moet maar net kerk toe kom en 'n paar rand in die kollektemandjie sit. Betaal vir die show en huis toe gaan en volgende week kan ons weer kom. En dis verkeerd, dis hopeloos en heeltemal verkeerd, want ek het nie al die gawes nie, en ek het nie al die talente nie. Om die waarheid te sê, by ver die meerderheid goeie gawes en talente, raai waar's dit? Hier voor my. En ek moet my gawes en talente, ek moet my hande en my voete op die tafel sit en te sê, Here, hoe wil u hierdie gebruik, nie vir ek nie, maar vir die ons? Want sien, ek dink baie keer kan ek my gawes en talente so rat, dat ek eintlik geld maak daai. Nee, daar's niks fout daarmee om geld te maak nie. Hier's 'n paar manne hier en 'n paar vroue hier, wat baie vernuftige besigheidsmanne en vroue is. En ek praat regtig nie teen julle nie, is glad nie die plan nie. Maar ek dink, wanneer ek my gawes en talente aanwend slegs om geld te maak, nou moet ek die vraag, het ek 'n afgod hier beet? Is ek besig om mammon te aanbid, of is ek in die koninkryk? Want ek moet hierdie gawes en talente binnen die koninkryk gebruik. Dis wat vir die Here, so my vraag moet wees is, hierdie gawes en talente, of ek baie het en of ek min het, waar pas dit in die koninkryk in? Hoe moet ek dit gebruik in die koninkryk van die Here? Nou, ek weet, hier sit 'n paar van julle wat 5 talente gekry het. Die Here het jou toegerus met baie en jy gebruik het en dit gaan goed. En daar's 'n paar van julle wat dalk net 3 of 2 gekry het. En hier sit dalk 'n paar van julle, jy het regtig net 1. En jy voel minderwaardig, ek het net 1. Ek gaan dit begrawe. Want ek kan dit tog nie gebruik nie. Ek sal liever maak of ek onwillig is om vir die Here te werk as wat ek kom en sê, luister ouens, ek het net 1. En nou doen ek maar net niks nie. Jy kan nie dit doen nie. Ons kan nie sonder daai 1 gaan nie. Om die waarheid te sê, die meeste van ons het maar net 1 of 2. En as almal wat net 1 of 2 het niks gaan doen nie, dan het ons 'n groot leemte in die liggaam van Christus. Ek het nodig dat jy jou 1 op die tafel sit. Waar dit ook al is, waar jy bereid is om te werk vir die Here. Ek en jy moet dit oorgee. Ek en jy moet vanoggend kom en ons moet dit oorgee. Ons moet ons gawes en talente vir die kruis kom gee en sê, Here, hier's dit. Die Here Jesus het vir my gesterf aan die kruis. Ek kan hierdie goed nie vir myself aan nie. Ek is wie ek is, omdat Jesus my gemaak het wie ek is. Amen.